Hallo almal en baie welkom by Sweiswerk Vlak 2. Ek is julle onderwyser en ek is regtig opgewonde om hierdie pad saam met julle te stap. Nou voor ons enigstens eers dink daaraan om 'n stuk gereedskap op te tel, gaan ons oor 'n heel belangrikste ding praat. En dit is hoe om veilig te wees en veilig te bly hier in die werkswinkel. So, hier is ons padkaart vir vandag. Ons gaan eers gesels oor presies wat 'n werkskool is. Dan, hoekom veiligheid altyd eerste kom. Daarna kyk ons na 4 goue reëls wat jy nooit ooit moet vergeet nie. Dan word ons almal 'n pietie van 'n speurder en ons leer hoe om gevare raak te sien. En heel laaste, kyk ons hoe ons as 'n span kan saamwerk om almal veilig te hou. Is julle reg hiervoor? Mooi, kom ons spring weg. Reg, kom ons duik dadelik in. 'n Werkswinkel is 'n absoluut fantastiese plek. Dis 'n plek vol moontlikhede waar ons met ons eie twee hande leer hoe om goed te bou en reg te maak. Maar, en hier is 'n groot maar, met die groot krag om dinge te skep, kom daar ook 'n groot verantwoordelikheid om dit veilig te doen. Dink gou daaroor. In 'n werkswinkel kry ons goed soos vuur, metaal wat so warm word dat dit letterlik gloei, gereedskap wat skerp genoeg is om te sny en baie kragtige elektrisiteit. Elkeen van hierdie dinge, as ons nie respek daarvoor het nie, kan nogal gevaarlik wees. En dis presies hoekom ons heel eerste les altyd oor veiligheid gaan. Goed, kom ons praat 'n bietjie oor reëls. Ek weet, niemand hou regtig van reëls nie, né? Maar in 'n werkskap is reëls nie daar om ons te straf of die pret te bederf nie. Nee, glad nie. Hulle is eintlik daar om ons te beskerm. Dink daaraan soos 'n onsigbare skild wat ons almal veilig hou. So die vraag is, hoekom is hierdie reëls nou eintlik so vreeslik belangrik? Dink net vir 'n oomblik. Kan jy jouself indink wat in 'n werkswinkel sou gebeur as daar geen reëls was nie? Wel, dis presies soos die reëls op die pad. Ons het padreëls sodat karre nie sommer net in mekaar vasry en absolute chaos veroorsaak nie. Net so het ons werkswinkelreëls om te keer dat mense seer kry en dat ongelukke gebeur. Die doel is presies dieselfde, om almal veilig te hou. En hier is die groot gevare waarteen daar reëls ons beskerm. Soos julle kan sien, praat ons van vuur en warm metaal, van skerp en swaar gereedskap, van sterk elektriese strome en natuurlik swaar materiaal wat kan skuif of kan val. Elkeen van hierdie op sy eie kan jou of iemand anders ernstig seermaak en dis hoekom ons reëls het. Die goeie nuus is, dis gelukkig nie so moeilik om veilig te bly nie. Ons het 4, kom ons noem dit, goue reëls. En as jy hierdie 4 reëls onthou en altyd volg, is jy klaar op die regte pad om 'n veilige en 'n baie vaardige werker te word. Kom ons kyk gou na elkeen van hulle. Hier is hulle. Reël nommer 1, en dis 'n maklike een. Luister altyd na jou onderwyser. Ons is hier om jou te help en veilig te hou. Reël nommer 2, moet asseblief nooit hardloop of rondspeel nie. Dis 'n ongelukkige gebeur. Reël nommer 3, hou alles skoon en netjies. Hoekom? Sodat niemand oor iets struikel nie. En laastens, reël nommer 4, wees bewus van alles wat om jou aangaan. Hou jou oë en jou ore oop. Reg, voor ons aangaan, kom ons maak seker ons almal verstaan presies wat hierdie woord gevaar beteken. 'n Gevaar is enige iets, of dit nou 'n voorwerp is, 'n vloeistof of selfs 'n aksie, wat die potensiaal het om skade te veroorsaak. Dit kan iemand seermaak of iets breek. Ons hele doel is om hierdie gevare raak te sien en seker te maak hulle kry nooit die kans om skade te doen nie. Goed, nou dat ons die reëls ken, gaan ons leer om dit te gebruik. Ons gaan nou almal soos veiligheidsspeurders begin dink. Dit beteken ons gaan leer om rond te kyk en die gevare raak te sien lank voor hulle 'n probleem kan word. Ons noem dit gevaridentifikasie. Reg, speurders, hier is julle eerste saak. Kyk mooi na hierdie situasie. Wat is hier verkeerd? Jep, die gevaar is daai hamer wat op die vloer lê. Hoekom is dit so gevaarlik? Want iemand wat dalk iets swaar dra, sien dit dalk nie, struikel daaroor en kan hulle self lelik beseer. Die oplossing is gelukkig eenvoudig en onmiddellik. Tel dit op en sit dit terug waar dit hoort. Uitstekend, hier kom die volgende een. Kyk mooi, wat is die gevaar hierso? Het jy hom gesien? Daai nat of olierige kol op die vloer? Dit is uiters gevaarlik. 'n Sementvloer word so glad soos 'n ysbaan as daar olie of water op is. Iemand kan gly, agteroorval en hulle kop lelik stamp. Die oplossing? Moenie wag nie, maak dit dadelik skoon en maak seker die vloer is heeltemal droog. Julle is besig om regtig goeie speurders te word. Kom ons kyk na nommer 3. Sien julle die probleem? Hierdie een sien ons ongelukkig baie gereeld. Die gevaar hier is 'n elektriese kabel wat of stikkend is of sommer net in die pad lê. Hier is twee probleme. Eerstens kan iemand daaroor val, maar tweedens, as daai kabel beskadig is, kan iemand 'n elektriese skok kry. Die oplossing is baie belangrik. Moenie self daaraan raak nie. Jou werk is om dit dadelik en direk aan die onderwyser te rapporteer. Reg, hier is ons laaste uitdaging. Hierdie gevaar gaan nie oor 'n voorwerp nie, maar oor mense se gedrag. Wat is hier verkeerd? Die gevaar hier is leerders wat mekaar stoot of speel naby iemand wat met 'n masjien werk. Hoekom is dit so gevaarlik? Dink daaroor. Daai persoon wat konsentreer kan skrik en per ongeluk hul hand teen 'n warm of 'n skerp deel van die masjien stamp. Die oplossing? Staan altyd 'n veilige afstand weg en moet nooit ooit iemand se aandag aftrek as hulle met gevaarlike werk besig is nie. So, wat het ons nou eintlik geleer? Ons het geleer dat 'n veilige werkskoop nie net die onderwyser se werk is nie. Dis almal se verantwoordelikheid. Elke liewe een van ons speel 'n rol om seker te maak ons en ons klasmaats bly veilig. Ons is 'n span. So kom ons vat gou saam. Wat moet jy altyd onthou? 1. Veiligheid is die heel belangrikste reël. 2. Volg altyd daai vier goue reëls. 3. Hou aan om 'n goeie speurder te wees. Hou jou oë oop vir gevare. 4. 'n Skoon werkplek is 'n veilige werkplek. En die heel belangrikste een van almal, as jy ooit vir 1 sekonde onseker voel oor enigiets, vra jou onderwyser. Dis hoekom ons hier is. En ek wil julle met hierdie laaste gedagte los. 'n Veilige werkspikkennie, 'n vervelige werkspikkennie. Dit is juis 'n plek waar almal met selfvertroue kan leer, kan eksperimenteer en ongelooflike nuwe vaardighede kan bemeester. Dankie dat julle so mooi geluister het en kom ons maak hierdie werkspikke die veiligste en die beste plek wat dit kan wees.